Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgeles deur Marlena Nel. Les 10, 30 Mei tot 5 Junie. Berou en vergifnis. Kom ons open met gebed. Liewe Vader, ons dankie dat U ons weer eens die voorreg skenk om uit U woord en hierdie studie te bestudeer. Ons vra as dit U wil is, liewe Heer, hierdie onderwerp wat ons gaan bestudeer, dat U ons geestelike verstand mag oopmaak, dat ons mag inneem dit wat U ons wil leer. Ons bid en ons vra dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Sabbatmiddag. Skrifverwysings vir hierdie week se studie. Jesaja 61 vers 10, Hosea 6, Handelinge 3 verse 18 en 19, Eksodus 34 vers 1 tot 10, Romeine 6 vers 23, asook Matteus 22 vers 1 tot 14. Geheuteks. 1 Johannes 1 vers 9. Maar as ons ons sonde bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. 1 Johannes 1 vers 9. Vir die Israeliete wat op die vlaktes reg onder die wolkkolom kamp opgeslaan het, was die beloofde land 'n verafgeleë plek. Etlike dae het reeds verbygegaan sedert Moses tot by die brandende kruin van Sinaï geklim en daar in die pikdonker rook waarin dit gehul was, verdwyn het. Hy is seker reeds dood, het hulle gemeen, of van die honger, of dalk van die verterende vuur wat aanhoudend op die kruin woed. Die volk wat uit die mengelmoes etniese groepe bestaan het, was rusteloos en ongeduldig. Hulle kon nie wag om die land wat oorloop van melk en honing te haal nie. Hierdie einste volk, wat net 'n paar dae terug in 'n verbond met God getree het, plegtige eed afgelê het dat hulle hom gehoorsaam sou wees, wou nou iets sigbaars hê om te aanbid. So drom hulle toe om Aaron se tent saam en eis dat hy vir hulle 'n afgodsbeeld maak. Uit vrees vir sy lewe gee Aaron toe. In Eksodus 32 tot 34 lees ons die hele tragiese verhaal. Hierdie is een van die vele Bybelverhale wat lesse aangaande berou en vergifnis by ons probeer tuisbring, wat dan ook hierdie week se tema is. Hou telkens hierdie week se geheuteks voor oë terwyl jy deur die les werk. Dat ons wel sondig is, is 'n voldonge feit. Tog is vergifnis danksy die verlossingsplan in die kruis vir elke belydende en boetvaardige sondaar altyd beskikbaar. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 6 Junie.